Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. En hier is my weeklikse digitale gesprek, veelkleurig, wat ek met veelkleurige mense het, bekendes en minder bekendes, maar ons gesels altyd oor hoop, geloof en liefde. Vandagse gesprek voer ek hier vanuit Bloemfontein en dit is inderdaad 'n bekende, dis ook 'n bekroonde. Noem ek die naam Rika Sennett, hoef ek niks verder te sê nie. My paie het Rika sin gekruis, nie in haar hoedanigheid as 'n aktrise en 'n TV-persoonlikheid nie, maar as 'n gelowige. Rika, hallo, baie welkom. Hallo Ronel, en baie dankie. Ek sien uit na hierdie kuier saam. Nou, dankie. Mense ken kunstenaars as openbare figure en ons sien julle en dan wonder ek hoekom is ek skielik so verbaas as 'n mens hoor van kunstenaars wat gelowig is, en daarmee moet ek iets van my eie stereotypering sê. So, wat ek eintlik wil weet is, waar het jou eie geloofstorie begin? Jy is op die oomblik by Annieberg in Johannesburg, en dis ook jou tuisgemeente, maar vertel net vir my so bietjie meer. Soos baie van ons het ons geloofspad begin in ons ouerhuis, waar ek baie diep, echte gelowige ma gehad het, werklik, en pa, maar sy was ons hoofinspirasie, sou ek sê, wat geloof betref. So ek het daarmee groot geword, en natuurlik in ons daar het hulle in die skool ook nog baie aandag aan geloof gegee, die christelike geloof, in ons jare. En natuurlik aangeneem, die hele pad gestap. Maar dis natuurlik 'n baie persoonlike pad wat elke ou uiteindelik self stap tot sy laaste dag. En is 'n groeiproses. So ek sou nie sê my geloofsproses het begin my 'n skielike bekering nie. Ek het nog altyd bekeer gevoel. So ek het ook nog 'n besluit neem om nou werklik geloof, my christelike geloof na te volg nie. Maar wat ek wel ten die van bewus is, is hoe groeiproses het is, tot die dag wat ons siel waarskynlik sterf, sal ons nog steeds hopelik groei, en dat een mens oop moet wees daarvoor. So ja, dit is maar die pad wat ek gestap het, via my ma. Ek moet jy juist daarover vra, want dit is nou vir my opvallend. Soveel mense met wie ek gesels sê juis dat dit by hulle ma is waar die pad begin het, en dit sê nie iets van minder van gelowige paas as hulle deel van die gesinstruktuur is nie. Maar hoekom sou dit wees? Ek dink die ma, die ma is die voeder van die gesin. Jy weet, so dit is deel van haar natuur, is deel van haar, so sy is eerste naaste aan die babakie, en uiteindelik is sy die een wat die hele tyd besig is met die vorming van 'n kind. Ek weet het van my, die paas gaan uit en hulle moet gaan werk, en hulle is hoofsaaklik daar besig om te sorg vir hulle gesin. So ek sou sê die nurturing nature van 'n vrou is maar hoekom dit daar begin. Maar die pa se rol is ook baie belangrik. Ek bedoel, ek onthou so spesifieke gedeeltes wat my pa uit die Bybel gelees het, wat vir my treffend was. Hy het op sy manlike manier geglo, jy weet, en dit was ook vir my nodig. Dis daar so 'n pragtige boekie wat ek een keer gelees het hierso by ons Bybelskool, en het Dominee Bartlett destyds dit behandel ook, The Prodigal Son van Henry Nouwen, wat Rembrandt se skildery daar in Johannesburg gaan vir maande aan een bestudeer het. En daar is die vaderhand wat die verlore seun omhels, is 'n manlike hand en 'n vroulike hand. Dat die vader figuur, jy weet, dit is albei speel 'n rol, ook in die vader figuur, jou beeld van God is 'n man en 'n vrou wat op hulle manier vorming gee aan 'n kind se geloofspad, dink ek. Ek weet nie of ek dit reg uit. Nee, jy is heeltemal reg. Dis vir my, dis ek sit nou eintlik in wonder, wat het Rembrandt, dis nou sommer net 'n terloopse opmerking wat ek nou hier tussen ons twee sê. Weet, wat sou Rembrandt se wysheid gewees het om dit
daar die eeuw al reeds te snap, nee? Want ons verstaan oor metafore het so verander. Nee? Ek sal juist vir jou wil vraag, as jy van een groeiproces praat, is daar iets wat jy kan achterkom in jou geloof, wat as jy nou terugkyk, wat jy kan sien hoe dit gevorm het? Een van my meest actieve vormingsjare, gedeeltes van my lewe, was, dit is ook weer eens my ma, dat hier by ons gemeente, a bybelskool, baie geskoei op die Rosebank Bybelskool, gestig, jare gelede, hier in die 1988s, ja. Het hulle dit gestig. En toe het sy die bybelkursus gedoen, wat jy die hele bybel deurwerk, elke boek, en dit was vir 'n wonderlike leerervaring. My pa had daar altyd gespot en gesê, ja, jy swat nou vir jou finals. Sy was hier in haar 40s. En basis weet ek, dit is nie eers jou finals nie. Dit moet eintlik jou entry exam wees. Ja. Dit moet jou beginpunt wees. Ja. Want toe ek nou self die 40er jare tref en die uitdagings van die lewe, die uitdagings van die huwelik, die uitdagings van kinders grootmaak en al die verantwoordelikheid wat dit behels, het ek regte gevoel, ek dors na kennis, ek dors na insig, ek dors na wysheid, ek dors na al hierdie dinge, en toe ek ook die kursus toe gaan doen, en dit was toe op 'n baie aktiewe stadium van ons bybelskool, hy het nou 'n bietjie verdwyn, maar hy is begin nou weer lewe kry, maar net te min. En dit, ek het dit oor 2 jaar gedoen, want my werk het my die laaste semester weggevat, en toe kon ek nie die Nieuwe Testament voltooi nie, maar ons het die Ou Testament in 2 semesters gedoen, en dan die Nieuwe Testament. Wat jy daai hele Bybelboek deurwerk, sien hoe elke vers en elke hoofstuk inpas, en hoe elke hoofstuk in elke boek inpas, en hoe die boeke in die hele geheel inpas, die Ou Testament en die Nieuwe Testament. Dit was so 'n verrykende ervaring, dat as een mens nou dink aan die ouens in die ou dae, wat hier op die platteland, die trekkers en al die mense, die Bybel was hulle enigste bron van inligting, en baie keer hulle enigste bron van opvoeding, en as jy nou dink aan die islamiete, wat die Koran so belangrik, hulle memoriseer die hele Koran, wens ek amper, ons sal nie die Bybel kan memoriseer, is 'n bietjie van 'n dik boek, maar dat een mens hom werkelijk in jou jong dae al degelijk bestudeer. Amper, en wie ons het wonderlike dominees gehad en professore en mense met 2-3 doktersgrade wat met werklike insig vir ons hierdie boek uiteengesit het. Toe het ek gesien hoe ruim dit is en hoe veel insig en wysheid daar in daardie boek is. Mense is geneig om jou geliefkoosde versies te lees in die psalms en in die wysheidsboeke te lees, hoofsaaklik. Maar hoeveel interessante geskiedenis en agtergrond op die ander boeke vir 'n mens gee. So dit was vir my 'n intense groeiproses. En ek het nog deurgaans, dit het my staande gehou. Dit het my definitief staande gehou. Ja, ja. Het jy, sonder om die detail te gee, maar het jy tye in jou lewe van geloofs, noem dit, ek wil nie noodwendig jy krisisse noem nie, dit kan dit wees, maar selfs geloof droogtes beleef, wat jy dit ook as siklusse kon sien? Ja, dis 'n interessante vraag. Ek sou sê, jy weet, jou skool en aannemingsjare is half outomaties, gaan jy deur emotions, jy weet deur die hele beweging van wat 'n mens nou maar moet doen. En dan was daar jou jong jare, jy soos van 18 tot 30, daai fase. Ek dink dit is die mees uitdagendste dekade. En vandag se kinders ook baie beslis. Ja. Ek dink hulle word in 'n baie moeilike wêreld groot. Vandag baie narcissistiese sosiale media gedrewe wêreld. So dit is 'n ook 'n uitdagende tydperk. En ek sou nie sê, maar ek het toe die lewe ondersoek. Ek het toe gekyk wat is alles daar aan die gang en in ander maniere van dink ondersoek. En ek sou nie sê dit was 'n droogte, dit was 'n baie belangrike groeiproses. Maar toe ek nou uiteindelik weer dit erns my eie geloof omhels en ernstig opneem, toe sit 'n
verrassende pad, een opwindende pad, wat ek nie gedink het so opwindend sou wees nie, want jy dink nou maar, ach, jy weet, dit is die kerk en wat ook al, maar dit is een ongelooflike opwindende reis, om werkelijk met erns jou manier van dink en jou manier van leef aan te pak. Dit is eigenlijk hoe ons paie gekruis het met contemplatieve geloof, ne? Of een spiritualiteit. So jou latere route het na, noem het gebed van je hart, stil gebed, meditatie toegegaan. Hoe het dit gebeur? Wie, ek kan nie glo dat het my 60 jaar gevat het om die waarde van stil word te besef nie. En dit het half so half per ongeluk gebeur. Eerstens het ek boeken gekry, my ma'se boekie, Die Stem van Stilte van Dominee Willem Nikkel. Ja. En toe het ek later vir myself die boekie Gebed van die Hart aangeskaf. En daar is nou die laaste ene wat ek gedink, ek denk contemplatieve of in die oomblik van die dag. Ek het nou die titel vergeet, wat ek ook deurgewerk. Hier en nou. Excuse toch? Die hier en nou. Hier en die nou, ja. En nou, ja. En, maar ek het so een blauwgroen bank waarop ek in die oggende sit. Dit het so half een ritueel geword, vir al toe my kinders nou uit die huis uit is. Waar ek net sit en kyk vir my groenigheid om my. Ek het een tuin wat redelijk, wat ek baie voor mee geseen is. Ek het een groot ruim tuin met baie bome en struike en groen en voels. En dan sit ek in die oggende met my eerste kopie thee en beskuikie en ek kyk vir die tuin. En daai 20 minute het naderhand 'n half uur geword, het naderhand 'n uur geword. En het was vir my verstommend om net stil te sit en nie net my eie gedagtes het gevloei, maar dan wat na my toe kom, letterlik te luister na die stem van die stilte. Dat een van my geliefkoosde versies in die Bybel is daar in 1 Konings 19, denk ek, waar Elia, is dit Elia of Elia? Ja, Elia. Wat hy was, ja, ja. Hy het gevlug en hy was daar in die woestyn en toe hy na die berg toe gegaan en daar was storms en daar was aardbewings en hy het nie en daar die stem van God gehoor nie, maar hy het dit gehoor in die fluistering van 'n windstilte. Nou hoe stil is die fluistering van 'n windstilte, nê? En is daai wonderlike stilte wat ek ontdek het waar wat nie 'n leestilte is nie, allermins wat dit vir my absoluut wat ek bewus is van gesprek met my skepper. Dit is net vir my, en dit kleur die rest van my dag in. Dit is vir my verstommend toe daai rustigheid en daai rustig raak. Het ek nie die foon gryp of die, kyk wat is op waarse boodskap en jy weet, ons leef in hierdie eeuw van dringendheid, hierdie eeuw van elke piep wat ons hoor moet ons op reageer en hierdie gedrewe wereld en om net tot stilstand te kom. En te luister. En dit is een verrykende ervaring wat ek nou nie meer daar sonder kan nie. Wat ook by ons kerk gebeur het, is dokter Ansie Gous, sy is getrouwd met Henk Gous, die kenners. Ja. En sy het daar vir ons een stil woord middag gereel. Die eerste vrijdag van elke maand kom een paar van ons by mekaar. En dan het sy geskoei op hierdie, sy het een kursus met Dominee Nikkel gedoen, en ook met sister Maria, ek denk Mary, sister Mary, die kursus. Nou, sy het die kursus gedoen, maar sy het, ek denk was het 2 jaar kursus, wat sy werk vir ons door een meditatiewe proces vat, waar jy rustig raak, en ek weet nie of jy al die fases ken nie, maar dat wat jy die brein, net skoon maak, jou kop skoon maak, maar as gedagtes kom en gaan, laat jy dit toe en jy acknowledge het. En dan die fisiese bewuswording, want ons sit daar met gespanne lywe. Ek weet, elke keer dat ek daar aankom, is ek soos een stijf gespanne snaar. En dan gaan jy deur ontspanningsoefeninge, wat jou dan ook net sentreer en jou in die bewus maak van die nou en God se teenwoordigheid hier by jou. Dit is vir my so. Dit is net vir my verstommend hoe moeilik ons, het is 2 ure die middag, jy weet, of selfs 'n bietjie langer, 2.5 ure, dit vlieg verby. Dit is vir my verstommend dat ons het so moeilik vind om daai tyd op sy te sit, dat jy gaan by jou skepper, dat jy gaan kuier by God, dat jy vir daai 2 ure daar sit,
2,5 uur en door die processen gaan en door jou, en dan vat ons die woord en ons krijg iets waarop ons focus, een gedeelte wat ons dan een paar keer doorlees en dan wat een gedachte daar jou ook al bijgevallen het, dan sit jy net rustig vir een goeie 25 minuten en een half uur en oordink dit. En dan het ons een kopje thee en jy voel letterlijk, jy drink saam met jou skepper een kopje thee. En die teenwoordigheid, dit is, ek kan nie wacht vir die vrijdag nie. En ek wens ons, selfs dit is vir mense moeilik om dit die tyd opzij te sit. Maar weet julle, ons leven in so'n dolle wereld, dat dit is absoluut onmoontlik om daar sonder klaar te kom. En interessant ook die asemhaling wat ons daar oefen. Iemand het, dominee Jurie die ander dag een preek gedoen oor gebed of skriflesing, wat is die belangrikste? En iemand het een keer vir een baie populaire prediker in Engeland gevra, Spurgeon, ek weet nie of jy hom ken nie, Charles Spurgeon, wat is belangriker, skriflesing of gebed? Toe sê hy, dis soos in en uit asem. Jy kan nie sonder een van die twee nie. En is interessant dat ons daarby aan sy geleer is, jy Yahweh, wat nou die Hebreeuwse woord is, as jy inasem, dat jy, ons doen het op verskeie maniere, maar dis een manier, is wat jy sê, dat jy letterlik God se naam gebruik in jou asemhalingsoefening, of een versie, kom na my toe, inasem, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ek in uitasem, ek sal julle rus gee. So, die contemplatieve is die hele tyd so gebind aan die woord, en aan God se fisiese teenwoordigheid, en Christendom, dat as mense nou bang is, dat dit is miskien iets oosters, dit is so oud soos die Christendom self, is content christelike meditasie. Wat sou die woord contemplatie beteken? Want mense luister ook hierna en hulle het ook nog nooit van die woord gehoor nie. Wel, dit is een ander woord seker vir meditasie. Wat you contemplate is die Engelse woord en ons Afrikaans moes al die woorde wat ek jammer oor is. Oordenking, dat jy dan sekere gedagtes oordink. Jy weet wat jy uit die Bybel gekry het uit die skriflesing gedeelte of ja, of iets wat na jou toe gekom het, wat jy graag wil oordink. Ek sou sê, ons gebruik die woord om te oordink. Jy weet, ons kies gedeelte en daaruit kan jy nou een versie of iets wat vir jou werkelijk uitgespring het of wat vir jou aangespreek het. En dan sit ons net rustig. En het is net verstommend wat alles, uiteindelik is het so amper een vorm van gebed ook. Ek praat dan met die skepper oor met God, oor wat ek oor daardie stukkie wil net uithaal en vra oor en uiteindelik is het een dankbaarheidsgebed wat ek daarna sit en doen in die tydperk. Sekere vorm van gebed ook, oordenking, gebed, asemhaling, in, uit, dit is alles. Jy beskryf die lewe van stadsmense wat intens besig is, en toch reeds in die derde eeuw, want nou sê jy gelyktydig ook, dat hierdie vorm van gebed eeuwe oud is, dis hoe oud soos die Christendom self. In die derde eeuw het die geloofsvaders al gesê, die sekerste manier wat jy nie Godse stem sal hoor nie, is een besige lewe. Nou, as hulle dit in die derde eeuw gesê het, weet ek nie wat sê mense wat in die ochend in Malibongwe wegry, wat hulle daar oor voel nie. Hoe maak jy tyd om binnen jou besige lewe steeds na te dink, te pyns? Hoe doen jy dit? Wat is een ritme, sê jy? Brunel, soos ek vir jou nou gesê het, ek kan nie sonder my ten minste 30 minute na uur in die ochend wat ek stil sit, meer
functioneer nie. Maar nou moet ek bijvoeg, my kinders is uit die huis uit. Ja. So ek dink een groter uitdaging vir mense wat nog kinders betyds moet kry by die school of universiteit of wat ook al, wat nog daar die gejaagdheid in hulle lewens het. So daar is iets om nou uit te sien. As jou kinders nou begin die nes verlaat en mense begin angstig raak, wat gaan ek doen met een leernes? Oh, jy kan baie doen met een leernes, jy kan regtig daar jou studies weer hervat in jou geloofstudies of watterstudies ook al, jy kan soveel nuwe stokperkies aanpak of iets niets leer, taal of wat ook al, daar is so heerlike dinge voor. En ons moet natuurlijk in die bedrijf werk tot ons die dag neerslaan, want daar is nie pensioen, so ons het, en dit is ook vir my een seën, want ek kan nog steeds deelneem, alhoewel nou nie so intensief nie, maar ek kan nog steeds deelneem aan my professie, aan my werk, aan die lewe. Ek hoef nie te sit en kyk vir die lewe nie, dit wil ek eintlik nooit doen. Ek wil nog altyd deel wees van die lewe, en ek dink dit hou mens jonk ook. Nou, ek wil nou van hier af oorbeweeg na hoop toe, want dis vir my in 'n tyd waarin ons leef, waar dis skrikwekkend hoe hooploos hierdie pandemie mense gelaat het, nee? As 'n gelowige mens, wat is hoop vir jou? Hoe sal jy dit beskryf? Hoe maak jy, hoe gee jy lyf aan hoop? Wel, hierdie tyd maak vir jou kuier by God is ongelooflik belangrik, want dis die beginproses wat jou laat vashou aan hoop, en jy weet wat jou in staat stel om die seëninge raak te sien, selfs van 'n krisissituasie soos COVID nou, hierdie pandemie wat ons getref het. Dit het ek al lank al geleer, dat elke krisissituasie in my lewe het bedekte seën gehad, voorwaar. En om dit raak te sien, om die oë te hê om dit raak te sien, dis hoekom ek dink die kontemplatiewe oomblikke wat jy vir jou op sy sit, of jou stil raak oomblikke, dit is seker maar soos die ou Bybel lees en bid, maar dit kan so maklike net 'n patroontjie raak wat mense net deurgaan, maar om werklik in God se teenwoordigheid stil te raak en dan vir jou die oë te gee om die seëninge raak te sien. En dwarsteer hierdie COVID periode was daar vir my soveel bedekte seën. Dit het ons tot stilstand gedwing, wat eintlik vir ons dan in staat stel om langer te sit op daai blou-groen bank in die oggende. Dit het vir my dinge geleer, dat ek toch een routine en een ritme moet kry vir my dag, alhoewel ons nou in grendeltyd is, en ons nie daar mag gaan of daar mag gaan, en ons vooral in die begin. Ja. En dat ek toe my oefenprogram hier uitgewerk het, en om fysies fiks te bly, is ook vir my belangrik. Dit dra by tot my gemoedsstemmings en gezondheid, ook belangrik om totaal gezond te bly. En net actief te wees, nie, jy weet, toet ons die Bybelskool weer vlam gevat, want toet behandel ons een boek en ons zoom om, ons het ontdek, ons het allemaal, vooral ons geslag, het skielik savvy geraak wat die internet betref, en goed so zoom, ek het nie een clue gehad wat het was nie, en ek doe het vare daar weer, so dit het soveel ander dinge vir ons geleer. En ons moet net dinge weet oordink. Wat is belangrik? Die gesinne wat by mekaar was en weer betrokke geraak het by mekaar. Dat ek hoop van die gewoontes wat ons daartoe begin kweek het, dat ons dit nog steeds sal doen as die wêreld weer terugkeer na 'n soort van 'n normale. Wat het vir my alreeds voel. Jy weet, ek, so daar is soveel rede tot hoop. Maar dan moet ons die gesprek met ons God en met ons stil raak in sy teenwoordigheid, in sy geselskap, absoluut volhou. En ek weet nie hoe mens andersins aan hoop, by hoop gaan uitkom nie. Soos asemhaling, nie? In en uit. Ja, in en uit. Rika, ek sit skielik en wonder, het jy, het,
As jy nou jou eie lewe met 'n paar sinne moet, of 'n paar woorde moet vasvat, waardes, nee, watter woorde sou dit wees? As 'n mens nou dink wat Christenskap eintlik is vir my persoonlik, en dit het ek gehoor, ek steel het nou eindelijk by 'n vriendin, ja. Maar ek wou vir jou sê, dit beteken vir my amper half, dit was nou my woorde, dat een mens, dat het in jou doen staan, eerder as in jou woorde. Woorde is inspirerend, ja, woorde, maar dit is werkelijk hoe jy met mense praat, hoe jy optreed teenoor andere. En ek kyk, ek is beslis nie volmaak nie, ek faal gereeld. Dis 'n proses wat mens gedurig aan moet werk. Maar die persoon het vir my gesê, ek sê toe van, sy sê toe vir my, my Christenskap lê eerder in my kindskap as my, as wat ek sê, ek is Christen. Dit kan 'n label wees wat niks beteken nie. Of het kan 'n label wees wat 'n oppervlakkige betekenis het. Maar kindskap was vir my nogal iets wat vir my toe aansluit by, laat jy jou afhanklikheid besef, laat jy nog steeds groei, dat jy nog steeds as kind van God, nog steeds by sy wysheid aanklop, by sy insig aanklop, hoe om my lewe te lei, sonder dat ek ander mense sou skade doen, of hoe om my lewe te lei, sonder dat ek myself skade doen. Ja. Al daardie prosesse, en jou waardes en alles, hang daarmee saam. So ek sê kindskap, ek bly 'n kind van God. Hy bly my vader of moeder, en ek leer gedurig nog elke dag hoe om mens te wees, hoe om te leef, hoe om uit te reik, hoe om te werk aan myself. So dit is my waardes hang so daarmee saam. Ja. Maak nou iets in my gedagtes wakker, want ek dink dat die belangriker ding van Jesus, om ons nie net hemel toe te vat nie, maar veel meer om ons te leer hoe om 'n mens te wees. Nee. Ja, want jy sê nou, die kindskap wys my iets van my mens wees. Nee. En dis vir my mooi. Nee. Wie is Jesus vir jou? God wat mens geword het en die pad, elke treekie van die lewe en al sy skakeringe saam met ons gestap het, dwars deur tot aan 'n kruis. Met ander woorde, as ons lyding ervaar, soos met 'n pandemie en baie siek geword het, of kanker gekry het, of wat ook al, dit is Jesus se gekruiste hand wat ons troos. Hy het selfs daardie pad saam met ons gestap, elke tree. En daarvoor is ek oneindig dankbaar. Want hy het na sy vader toe gevaar. En dit is hoe ons daar kom. Jy is regtig inspirerend, hoor. Ek moet vir jou sê, dis vir my heerlik om met jou te gesels. Dis ook lekker om met iemand te gesels met geloofswysheid. En dit kom van om die skrif te bestudeer. Nee. Ek sê baie keer vir mense, jy kan nie dat die Heilige Gees jou aan iets moet herinner wat jy nie weet nie. Nee. Wat jy die andere keer raak gees het nie. Ja, nee. Ek weet of ek het reggestel het. Ja, ek het het miskien nou nie helemaal so reggestel nie, maar soos ek sê, daar die gekruiste hand van Christus wat ons troos. Dit is vir my die wonderlikheid, dat God mens geword het om juist vir ons te wys, hy is elke tree van die pad by ons. Elke tree van die pad, watter pad het ook al is, of het nou 'n oorlogssituasie is, of 'n siektesituasie, of wat ook al, hy is elke tree van die pad by ons. Ek dink ek het dit ook raak gelees in baie van Helmut Thielicke se boeke, oh, ja. wat in die Tweede Wêreldoorlog deur is, en hoe mense na hom toe vir hom hulp gevra het, en daar die absolute akelige jare van die Tweede Wêreldoorlog.
Ja, so dit is die groot dankbaarheid in my hart, dat ek daarie troos het. Daarie troos het. Ek het die idee, ons halfuur is reeds verby. Ek nou net gauw, ja, inderdaad, nee. Dis 'n voorreg om met jou te gesels. As jy vir mense een laaste boodskap moet gee, wat jy vir mense sal sê, hou vas aan hierdie wysheid, wat sal dit wees? Ek is nou bang om vir jou clichés te gee. Afhanklikheid. Sanig is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van God is, nê? Nee? Mens kan sê, God is liefde, al die goed wat die mens raak lees, maar ek dink die afhanklikheid, dat ons nie ons eie gooitjies moet wees nie, dat ons daar gaan struikel. En, ja, en ja, ek sal daarby volstaan. Van my kant dan wil ek vir jou sê, mag jou geloofspad jou intenser afhankelijk van God maak. Dis my geloofswens, eintlik 'n vorm van 'n seën vir jou, dat jou geloofspad wat kindskap betref, sal groei in afhankelijkheid. Nee. Want dan begin 'n mens vrug dra, as jy al dieper Dit is my wens vir jou. Nee. En ek dink dis met daardie wens wat ons die mense wat hierna luister ook nie wegstuur, dat ons afhanklik sal bly van God. Nee. Dankie dat jy ons daaraan herinner, dankie dat jy ons aan die belangrikheid van stilte herinner, en dat ons eintlik maar net weet dat elke tree saam met God geleef word. Nee. Jy is 'n inspirasie. Baie dankie daarvoor, Rika. Baie dankie, Renel. Ek waardeer dit baie. Baie liefde.